Volgende op Arendsvlei. Jou nuwe skrip. Gaan nie net produce word by die Amsterdam fees nie, maar hulle wil met doen dit maal toer deur die hele Europa. Die aap is uit die mou, die ouwe weet dat Mona en Juvie was en BT, hulle is nou op die warpath. Jy moet my inbox sien. Dink jy ek het geval vir jou sopstory in die saal? Ha? Dink jy nou reerig dat ek binnen vir julle vertel het is een liegstory? Ek sien recht dier, Jo. Amsterdam. Wat moet ek doen, Thijs? Wat bedoel jy, wat moet jy doen? It's a great opportunity and it's once in a lifetime. Is it your mom? Is she terug in the fly? Is it erger? As you got jackknife, can I give you help? It's fine! I want you to make the baba groot maak. Ons kan weggaan. Net ek en jy en die ons baba. Ons baba. And now, wat doen jy? Nee, nee. Dit is a teken. Iemand anders van Arendsvlei. Op dieselfde straathoek, op dieselfde tyd as ons. Jeez, Caleb, drop dit net. Ek is soos die ander ouens en ek het die lus vir jou nonsens sê. Wat so nonsens? Wat avoid jy my? Ek het dan gedink ons is school met die hele friendship vibe. Of course is ons vriende, priester. Voel of jy op 'n aeroplane gaan klim en ek gaan moet wag vir 'n postkaart.